Ons het gelees wat Markus skryf oor hoe die mense 'n klomp valse en teenstrydige beskuldigings teen Jesus opgedis het. Hulle was natuurlik deur die Joodse godsdienstleiers omgekoop of voorgesê, want die gewone mense het nie 'n vendetta teen Jesus gehad nie. In Markus 14 van vers 60 af staan daar dat die hoëpriester in hulle midde opgestaan het en vir Jesus gevra het: "Antwoord jy dan niks op wat hierdie mense teen jou getuig nie?" Maar hy het stil gebly en niks geantwoord nie. Die hoëpriester vra hom toe weer: "Is jy die Christus, die seun van die lofwaardige?" Jesus antwoord: "Ek is, en julle sal die seun van die mens sien sit aan die regterhand van die magtige en sien kom met die wolke van die hemel." En net 'n entjie verder in Markus 15 van vers 3 af staan daar dat die leierpriesters daar voor Pilatus vir Jesus van baie dinge beskuldig het. En Pilatus vra hom toe weer: "Antwoord u niks nie? Kyk hoeveel beskuldigings bring hulle teen u in." Vers 5: Maar Jesus het steeds niks geantwoord nie, sodat Pilatus verwonderd was. In Jesaja 53 vers 7 is reeds hieroor geprofeteer. Daar staan: "Hy is mishandel, maar hy het hom daaraan onderwerp en nie sy mond oopgemaak nie." Petrus getuig ons ook daaroor in sy eerste brief in hoofstuk 2 vers 23, waar hy skryf: "Toe hy beledig is, het hy nie terugbeledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie, maar alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel." Weet jy waarom hierdie stilswye van Jesus vir my so aangrypend is? Dink 'n bietjie daaroor. Dit was nie omdat hy skuldig was of bang nie. Dit was omdat hy vasberade was om sy lydensbeker te drink, om dit leeg te drink, terwille van jou, terwille van die wêreld. Want so lief het God die wêreld gehad. En nou laat Petrus hierdie optrede van Jesus vir ons baie mooi tuiskom, waar hy daaroor skryf in 1 Petrus 2. Daarvan vers 20 af begin sy gedagte so: "Om lyding te verdra wanneer julle goed doen, dit is genade van God. Juis hiervoor is julle ook geroep, omdat Christus self vir julle gelei en so vir julle 'n voorbeeld gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg." Kom ons leer vandag opnuut weer by Jesus hoe om lyding te verdra, om in sy voetspore te volg. Kom ons leer om nie terug te beledig nie, om nie te dreig nie, maar alles oor te laat aan hom wat regverdig oordeel. Kom ons leer ook om meer kere stil te bly. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus dat U gelei het, sodat ons die ewige lewe kan hê. En dankie dat U ook vir ons daardeur 'n voorbeeld gestel het. Help my ook om in U voetspore te volg, om nie te beledig of te dreig nie. Ek laat alles oor aan U. Leer my om ook stil te bly wanneer dit nodig is. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.